My God is nee. My God is 'n groot, groot God. My God is nee. Vader, Seun en Gees. God is my papa. God is my papa, wat na my luister. God is Jesus Christus, wat vir my baie lief is. God is die Heilige Gees, wat altyd in my bly. Altyd in my bly. My Vader God, ons loof en prys U dat U so groot, groot God is. Dat U drie in een is. Dat U die Vader, die Seun en die Heilige Gees is. Help ons vandag om te leer en te verstaan wat die drie-eenheid van God beteken. Ons eer U, ons loof U en Vader, ek kom bid dat U elke kind vanmôre styf in U hande sal vashou en vir hulle al die liefde sal gee wat hulle nodig het, in die naam van Jesus. Amen. Wat is dit hier nie? 'n Boom. Nou sê gou vir my, waaruit bestaan 'n boom? Bestaan 'n boom uit wortels uit? Ja, en uit 'n stam. Hy bestaan uit 'n stam uit en dan ook blare, nê? Nee. Takke en blare, maar vandag gaan ons sê die boom het wortels en hy het 'n stam en hy het blare. Kan 'n mens 'n boom se wortels sien? Nee, dis mos onder die grond, nê. Nee. En die stam, dit is mos van hout gemaak. Die wortels van 'n boom is onder die grond en dit is baie, baie sterk, nê. Nee. En 'n mens kan dit nie altyd sien nie, maar die stam van die boom is net so sterk. En dit is uit hout gemaak. En dan die blare beweeg mos soos die wind waai, nê. En kan 'n mens 'n blaartjie afpluk en saam met jou vat? Ja, 'n mens kan 'n blaartjie mos altyd saam met jou vat, nê. Nou kom ek vertel julle gou-gou vanmôre. Die wortels van 'n boom is soos God die Vader. God die Vader is mos sterk. En waar is God die Vader? Hy is in die hemel. Die Bybel sê vir ons hy is in die hemel. Dis heeltemal reg. En dan vertel die Bybel ons van Jesus. En Jesus is soos die stam van die boom. Kan julle sien? God die Vader en Jesus die stam van die boom wat net so baie sterk is. En onthou jy, ek het nou net vir jou gesê die stam is soos hout. En het Jesus aan 'n kruis vir ons gesterf? Ja! Is hy steeds dood of het hy lewendig geword? Hy lewendig geword. En weet jy wat sê die Bybel? Die Bybel sê, toe hy opgevaar het na die hemel, toe gaan sit hy aan die regterhand van God. Maak 'n bietjie so sê, regterhand van God. En weet jy wat doen hy daar? Hy is besig om vir my en vir jou te bid. En hy vra vir Vader God die hele tyd om ons sondes te vergewe. En hy vra vir ons, hy vra vir hulle dat hy al die kinders sommer net so styf in sy hand sal vashou. En toe Jesus opgevaar het na die hemel, toe het hy gesê hy gaan vir ons iemand hier sal los. Toe los hy vir ons die Heilige Gees. God is drie in een. Nou die Heilige Gees maak ons so, want die Gees, kan 'n mens die Heilige Gees sien? Want weet jy wat sê die Bybel in Johannes 14? Sê die Bybel, die Heilige Gees is altyd by ons. Ons het nou gesing, sal altyd in my bly. So hy is altyd by ons en hy is binne in ons en hy sal altyd by ons bly. So as ons dink aan Vader God of ons dink aan God, dan dink ons aan God die Vader wat die stam van die boom is. Ons dink aan Jesus. Ons dink aan God die Vader wat die wortels van die boom is. Ons dink aan Jesus wat die stam van die boom is en ons dink aan die Heilige Gees wat die blare is. Nou die Heilige Gees waai soos die blare. Kan 'n mens wind sien? Kan 'n mens wind voel? Maak 'n bietjie so. Kan jy dit voel, nee? En as die wind hier die blare waai, kan jy dit sien? Ja, nou maak die blare en dan maak dit so, nee. So mens kan sien en voel. Mens kan voel as die Heilige Gees binne in jou is. So sê gou 'n bietjie saam met my. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees is drie in een. Kan 'n boom groot word en groei en bestaan sonder sy wortels? Nee. Kan hy sonder 'n stam bestaan? Nee. En as daar blare, as daar nou nie blare is nie, dan is die boom baie keer dood. Ja. So hierdie boom bestaan uit 3 in 1. Die wortels, die stam en die blare. En net so bestaan God ook 3 in 1. God die Vader kan nie sonder God die Seun nie. God die Seun kan nie sonder die Heilige Gees nie. Elkeen van hulle het mekaar nodig om God te wees. Wow, is dit nie wonderlik nie? God die Vader sê 'n bietjie, God die Vader is sterk. Jesus is lief vir my. En die Heilige Gees bly binne in my. Het jy geweet die Heilige Gees help jou? Hy droog jou trane af as jy hartseer is. En dit is God wat binne in ons is. Here Jesus, baie dankie dat ons kan leer van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Baie dankie dat U so sterk is. Dat U in die hemel is. En dat Jesus aan die regterhand sit. En dat U binne in my bly. Om my altyd te help en altyd vir my lief te wees. In die naam van Jesus.